Hallo my sopnat mense, happy Thursday julle. Julle weet mos ek is van verlof af, so ek staan weer 5 uur in die oggend op en is sopnat hier in die woewoe. En ek is nou weer op daddy duty volgens ek moet my suster regmaak vir die skool en haar broodjies maak en so aan, dis. Ek het besluit ek gaan vir haar chicken burgers insit vir die skool, want ek droom al wat ek vir haar gaan insit, en toe het 6 uur is, toe gaan maak ek haar wakker, maar toe sy klaar wakker. Hi. Want is op 'n tablet so early en elke oggend daar brief sy my nou wat die dag gebeur. Ons gaan elke oggend tot die middag toe. Ons kry nie pauzes nie. Ons moet ons pauzes in die saal hou. En die oefeninge. Ag julle, hy was die beste cuddle buddy, want sy het 'n Tempelina, so ek mis nie die feit om 'n bag te hê nie. En sy kan nie slaap as ek nie langs haar is nie. Dit is haar angs, julle, separation anxiety. Julle, maar sy doen ook nou meneer en mejuffrou Victoria Park oefening. Hulle perform volgende week, so daai is hoekom ek vir haar stewige broodjie insit vir die skool. Ek het ook vergeet om gister brood te koop, want ek het gister so vroeg gaan slaap, so ek moes vir haar vra of sy okay is met die koppie, want ek weet toe ek op skool was, toe wil ek nooit 'n koppie vir die skool gehad het nie. Ag ja, nou maar ek hou nou nog nie van koppies nie. Maar also so gepraat van meneer en mejuffrou Victoria Park. Ek is 'n special guest daar. Dis volgende week in Donderdag in Worcester se stadsaal en Maurice Page sal die MC wees. Ek sal al die details in die captions sit en die posters hier op die screen. Ja, yes, julle, so stiek uit. Julle, ek het besluit ek gaan nie tamatie op haar broodjie sit nie, alhoewel sy van tamatie hou. Tamatie maak die brood so nat en ek weet toe ek nog op skool was en ek het tamatie op my brood gehad, was ek baie hartseer, want ek weet pouse sy brood sop nat. Nou ek het vir haar aangetrek en toe wys sy nou wat sy wil doen met haar hare vir meneer en mejuffrou Victoria Park en so het ek net haar broodjie klaar gemaak en gou nice gesny vir haar. Ag, jene, kyk hoe lekker lyk hy broodjie. Ek is die perfekte pa vir jou kind. Ek oefen nou vas ek my eie family het, julle. En ek wens ek het so iemand gehad wat vir my sulke lekker broodjies vir die skool ingesit het. My ma en my ouma het lovely broodjies gemaak, don't get me wrong, maar ek voel ek is maar nou net daai sopnat gesellige daddy. I love this for me. En ek het myself beloof, even na my ma en my pa geseparated, dat my sisters nooit 'n leemte sal voel van nie 'n pa of 'n vader figuur in hulle lewe het of 'n manlike figuur wat vir hulle lief is nie, want ek sal daai rol vir hulle speel. Dit is hoekom ek alles so doen met die warmte van my hart vir hulle, want hulle is my hele alles en meer. En niggie wil die pap gehad het vanoggend nie, maar daar was nog 'n chicken burger en kaas oor. So toe krap sy nou in die yskas om te kyk wat sy op haar burger kan sit, maar ek het vir haar gesê ek sit vir haar R10 in vir die snoepie, maar ek het vir haar water bygesit, want sy moet hydrated bly, veral omdat hulle oefen. Niggie is toe honger en sy eet toe die leftovers van haar skoolbrood, en terwyl sy vir haar die broodjie gemaak het, het ek my nog 'n koppie koffie gemaak, want ek wandie ook mos nou weer, julle, my verlof is verby. Toe Niggie haar tande geborsel en ek love die kind terug. Ek love it om vir haar te rage bait, want och, ek is my daily entertainment. En toe ek klaar is, julle, toe het ek gaan wandie. Ek het nog nie vir julle die cool tech goedjies gewys het. Dit is 'n stoel wat ek gekoop het by IKEA over the waters. As soos 'n phone stand, jy sit jou phone nou op as 'n tripod vir jou phone. Dit is 'n foldable laptop stand, soos jy anchor dit en dan kan jy jou laptop opsit, dan kan jy dit angle. En vir my wat van die huis af werk, is dit so ideal. Like, I love this for me, en kyk haar, such nice kopies, love over the waters. Noem som vir my daai tekkie en nou is alles so ge-elevate, julle. En toe is Eva op pad skool toe, so toe moet ek vir haar baie sê, sy het net vir haar lekker warme Eskimo top ook aangetrek, want dit storm hier buite en hulle wag buite voor die skool begin en hulle het môre worselletjie verkoop, so toe moes ek vir haar die geld gee en toe groet ek vir haar en ek voel dit is 'n lekker plek om vir julle ook te groet en dankie dat julle gekyk het. Bye.